Dit is nou baie lekker om vanmiddag by julle te kom kuier. Ons het nou al een nag hier so geslaap en vanaand is ons laaste aand. Bietjie praat oor Tsetsebe Gastehuis. Waar kom die naam vandaan? Saya Tsetsebe, of Tsetsebe soos ons sê, is eintlik die Tswana woord vir 'n basterhartbees. My man is 'n baie groot wildliefhebber. Eintlik ons almal is baie lief vir die wild en vir die veld en so aan. So hy het 'n boknaam gekies en Tsetsebe het net vir hom lekker op die tong afgegaan. Nou, hoe lank is julle al in die gang? Ons is nou so, ons sal hierdie maand 5 jaar aan die gang wees. En julle het ook verskriklike lekker ontbyt wat julle elke oggend bied. Is dit elke dag dieselfde? Waar dink julle aan julle spyskaarte? Kyk julle 'n bietjie MasterChef, daai tipe van ding? Weet jy, ja, ons het so 'n bietjie, ons kyk 'n bietjie rond en ons probeer veral wanneer gaste vir 'n langer tydperk bly om elke oggend te wissel, dat hulle nie elke oggend dieselfde ontbyt eet nie. Ons probeer ook onthou wanneer 'n ou vir die vorige keer hier was, dat ons so 'n bietjie iets anders te vir hom voorsit. So ons probeer ons ontbyt interessant maak. Ons gee graag 'n bietjie putu-pap, want ouens wat veral reisigers is nie altyd by die huis om daai soort van kos te eet nie, jy weet. So ons probeer 'n bietjie huiskos gee. Dit is baie lekker. Ons het vanoggend daai krummelpap of putu-pap geëet en ek weet my pa het kom van die Vrye State af en hy het altyd gepraat van dit is die beste pap ever. So ek het 'n bietjie geprobeer en dit is baie lekker gewees. So as mense julle nou in die hande wil kry, hulle wil 'n bietjie kom kuier, waartoe gaan hulle? Hulle kan vir ons skakel op 072-480-7891 of hulle kan ons webtuiste besoek by www.tsetsebeguesthouse.co.za. Great, fantasties. Nou baie dankie vir julle gasvryheid. Ons bly lekker hierso en ek seker die mense van waar hulle al kom gaan hierso kom aandien en ja, uitsien na lekker kuier en lekker ontbyt eet. Baie dankie. Baie dankie.